Dit voel vir jou al wat jy doen is werk, werk, werk en jy is moeg om moeg te wees, jy is moeg om die hele tyd te werk. Jy kan nie jou lewe geniet nie. Jou salaris is nie genoeg nie. Jy betaal net rekeninge en wat is daar om te geniet in die lewe as jy net heeltyd flippend by die werk is? Waar spandeer jy tyd met jou familie? Wat doen jy saam met jou familie of vir jou familie as daar nie fondse is nie? 'n Mens kom op 'n punt waar jy keelvol is daarvoor. Ek het op 'n punt gekom waar ek keelvol is dat my salaris my nie deurdra nie. Ek het my goed betaal, dan was daar letterlik niks oor nie. Jy kan nie so leef nie. Dit vreet aan jou menswaardigheid. Ek wou myself standvastigheid teruggehad het. Ek wou bietjie begin bydra en my man uithelp en dinge vir my kinders kan doen sonder om bakhandjie voor my man te moet staan en sê hoor hierso, dit is klaar, kan ek asseblief geld kry vir die, daai en wat ook al. Ek het various side hustles probeer, nie vir my gewerk nie. Toe kom ek op digitale bemarking af en dit het radikaal my lewe verander waar ek nou mediese dinge kan doen. Ek kan rekeninge betaal. Ek het my skuld afbetaal. Ek genereer vir myself semi-passiewe inkomste in dollar en dit 100% profijt. Elke liewe transaksie wat ek kry, gaan 100% in my bankrekening of my PayPal en ek deel nie my geld met enigiemand nie. Daar is nie 'n middelman nie. My website en stelsel is klaar vir my opgestel. Jy begin 'n wêreldwye aanlyn besigheid vanaf jou foon. So as jy keelvol is om die heeltyd net te werk, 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 jy kan nie jou geld geniet nie want daar flippin is nie en jy soek net 'n uitweg. Flippin enigiets van $300 in een transaksie. Dis 4800, 5000 rand, 900 dollar, 14,000, 15,000 rand, hang af van die wisselkoers. Hoe kan dit jou lewe verander? As jy moeg is om moeg te wees en so gefrustreerd te wees, sê net vir my ja in die comments, dan deel ek die gratis blueprint met jou of kontak my op my nommer hieronder.